wat sy vrou gevolg het tot hier in die gemeente. So, baie dankie vir julle se besluit om saam te wil beweeg en saam te wil lewe en die waarheid. Hier is jou kaartjies. Hier is nou officieel Macedonië en die bly officieel Macedonië. Baie dankie julle. Dat jy die man gebring het. En jy het gekry, ek sal nie ver wees van my goeders doen. So, baie dankie. Ja, die pad is lang. Hy is nie kort nie, maar hy is moet vol liefde wees. Die Here seën hom. Baie dankie. Hoe gaan jy? They don't know. Jy weet sommige mense was daar en sommige mense was nie daar. So you make this bright. So, hey. Lekker. So they are going to get married on Saturday, 12 o'clock here in our church, in their church. And Constancia is the name Gottlieb or Gottlieb? Gottlieb. Yes. Yeah. She is riding like Konyam. So, anyway, Gottlieb and Constancia, you have embarked on a good journey. Maar hij is langer getrouwd. En hij trouwt nu officieel en kerkelijk. Die 10e december hier in Macedonië. Zo. Voor de 20 jaar getoetst of dit nog werkt. Ja, dit werkt. En toen heb ik nog gezegd, nou is genoeg. Toen komt Jonathan. Jonathan zei, je kan niet zo blijven, je moet gaan gezien worden. Je vrouw, be proud of your children. Ja. We moeten je vrouw Jonathan, ik kan nog niet, maar je vrouw moet naar mij. Je vrouw moet doen aan. Weet je of bij je niet bouwen? Baie dankie. Ek wens julle godsdienstige toe en dat julle mekaar so lief gebly het en met mekaar gebly het. Dis nie uit julle eie nie, maar die genade en dat julle gehoorsaam